Wel, is onvermijdelik, laat ons in die nuus of die week se nuus gesels met James Kemp en ons gaan gesels oor die begroting. James, goeiemôre, baie welkom. Dit is nou maar die storie. Dis nou maar die groot storie hierdie week. Dit is. Een ding, kom ons begin by die begin wat belangrik is. Verlede jaar was ons eers by die derde probeerslag het ons die begroting goedgekeur. Ja. Hierdie keer daarom die eerste keer nie waar. Ja, so met ander woorde, ons sien dat die regering van nasionale eenheid baie waarskynlik besig is om mekaar te vind, ten minste dan wat die ekonomiese beleid betref. Die buitelandse beleid is nou nog 'n volgende vraagstuk, maar ten minste wat die ekonomiese beleid betref en dan die feit dat die begroting plaasgevind het, die eerste keer plaasgevind het. En as ons kyk dan van die reaksie van die RNE-vennote, dan sien ons dat daar redelike eensstemmigheid is. Ek moet vir jou sê, ek dis onvermydelik. Die minister van Finansies moet met sy vennote gepraat het. Anderster gaan hulle weer 'n keer net om 'n punt te maak, gaan hulle waarskynlik nie ingestem het met die begroting nie. Maar wat vir my nogal vreemd is dat sover ek weet, was daar nie eintlik van hierdie inligting wat gelek het nie. Van hierdie inligting is nogal marksensitief. Ja. En ek dink dit dui weer eens daarop dat daai eensstemmigheid of eendragtigheid, vertroue wat onder die RNE-vennote bestaan. Kyk byvoorbeeld na die reaksie van die DA en die Vryheidsfront Plus wat nou van die gevestigde RNE-vennote is, wat sê dat hulle verwelkom die begroting, hulle verwelkom die geprojekteerde of vooruitgeskatte 1.6% groeikoers, hulle verwelkom die nuwe BTW-kurwe vir maatskappye. So oor die algemeen sien ons daar baie positiewe reaksies uit daardie geleedere ten minste. Ja, maar ek moet vir sê, as mens kyk na die begroting, dink ek is daar miskien rede om 'n bietjie optimisties te wees, maar die vooruitskatting in terme van ekonomiese groei is absoluut pateties. Dit kan ek jou sê. En ek sou dan graag wou gehad het dat die oppositiepartye daarop gewys het en sommige van hulle het inderdaad. Ja. Wel, die een persoon wat nou baie krities was vir die begroting en spesifiek ook daai 1.6% is en ek sê hierdie nou met die tong bietjie stewig in die kies, is die MK verteenwoordiger, voormalige minister van Finansies, iemand wat gesaghebend daaroor kan praat, want hy was 2 dae lank in die posisie van minister van Finansies, Des van Rooyen, wat gesê het, nee, hierdie 1.6%, dit is daarom nou 'n trae verwagting wat hierdie minister van Finansies daar gestel word. EFF wat ook baie krities was, hulle sê hierdie was nie 'n begroting vir die mense nie, hierdie was 'n begroting om die internasionale monetaire fonds tevrede te stel. So uit daardie oor het ons nou wel bepaalde kritiek gesien, maar vanuit die vennote, daar weet dit is 'n belangrike punt wat jy opris, daar nie kritiek was op selfs daardie 1.6% en ek dink dit is omdat hulle self nou sien as deel van daardie aankondiging, deel van daardie begroting en eienaarskap neem daarvan. Dis natuurlik 'n gevaarlike standpunt om in te neem, jy weet, as jy nou deel is van die regering van nasionale eenheid en jy ondersteun die begroting en jy doen dit te veel of te veel ondersteuning aan die minister van Finansies. Jy verloor jy nie self 'n bietjie van die politieke steun. Verseker, dit nou nogal ook in 'n verkiesingsjaar, 'n plaaslike regeringsverkiesingsjaar wat dit sal waarskynlik in November van die jaar plaasvind. Sien ons ook dat die publiek besig is om hulle kritiek uit te spreek oor die feit dat daar te veel samewerking is of te veel gemaklikheid is tussen hierdie oppositiepartye en dan die ANC. En dit kan inderdaad daartoe lei dat hulle bepaalde steun verloor. Om die waarheid te sê, verlede jaar, ek dink die DA het baie steun verloor in die eerste jaar van die regering van nasionale eenheid, maar verlede jaar, hulle standpunt teen die verhoging van BTW, dink ek het eintlik vir hulle goed gedoen. Hulle het baie steun gekry, maar nou is die teenoorgestelde is nou tans moontlik besig om te gebeur. Wel, in hierdie stadium sien ons dat die DA se leierskapstryd nou begin het. So Jordan Eloos wat homself hierdie week beskikbaar gestel het as 'n voornemende leier, Solly Msimanga wat aangedui het dat hy beskikbaar is of verkiesbaar is vir die posisie van federale voorsitter. So die belangrike vraag dan is nou of hierdie nuwe leier weer woema kan gee vir die DA. Dis ek is nie so seker nie, maar die feit dat hulle ook nou daai posisie skei, met ander woorde John Steenhuisen as minister en die partyleierskap wat dan na 'n ander persoon toe gaan. Ek wil net 'n belangrike ander punt maak en niemand het eintlik veel daaroor te sê gehad nie. Dit is die staatsamptenare se groep. Daar's 1.2 miljoen van hulle. Hulle kry volgens die begroting 4.4% verhoging of die sogenaamde wage bill, salarisrekening, gaan styg met 4.4% oor die volgende klompie jare. Dit is heeltemal buitensporig. Ek gaan 'n bietjie later met Prof Janie daaroor gesels, maar dit is heeltemal buitensporig. Geen een van die politieke partye sê iets oor die want. Jy kan maar nie sê staatsamptenare word te veel betaal nie, maar dan gaan nie vir jou stem nie. Ja. Dawie, jy het in die vorige program al verwys na die 3% inflasie kurwe of mikpunt, ten minste daardie doelwit. En dit is eintlik dan skrikwekkend dat selfs die regering nie daardie mikpunt dan as 'n basis gebruik vir daardie salarisverhogings nie. En ek dink die wyser stap sou dan wees om eerder 'n 3% verhoging oor die volgende aantal jare aan te kondig, maar weer eens, ons is nou in 'n verkiesingsjaar en daar is maar bepaalde populisme wat swaarder weeg as fiskale beleid. Dis die konflik. Dankie dat jy weer 'n keer by ons 'n draai gemaak het. Nou daai het julle, dit is inderdaad die konflik hierso, want hoe kan jy 'n staatsamptenaar sê hulle het soveel betaal, want dan gaan hulle nie meer vir jou stem nie. So hoe nou gemaak?